Welkom bij Parelvallei Gemeente se Rimpeldiens, een meditatiewe styldiens wat vir jou en jou gesin begelei om in die middel van die week 'n druppelstilte te ervaar. Ons hoop en bid dat hierdie druppelstilte 'n blywende rimpeling in jou week sal maak. My naam is Telana Meyer-Morkel en ek sal jou deur vandag se meditasie begelei. Ek nooi jou om nou 'n kers aan te steek as 'n teken van God se teenwoordigheid. Jou Bybel oop te maak by vandag se skriflesing en rustig te raak in die teenwoordigheid van God, terwyl ons luister na die woorde van The A Cappella Company wat sing "Create in me a clean heart, O God, let me be like you in all my ways." Create in me a clean heart, O God. Let me be like you in all my ways. Give me your strength. Teach me your song. Shelter me in the shadow of your wings. For we are your righteousness. If we die to ourselves and live through your death, we shall be born again to be blessed in your love. Create in me a clean heart, O God, let me be like you in all my ways. Give me your strength, teach me your song, shelter me in the shadow of your wing. For we are your righteousness. If we die to ourselves and live through your death, we shall be born again to be blessed in your love. Create in me a clean heart, O God. Let me be like you in all my ways. Give me your strength, teach me your song, shelter me in the shadow of your wings. For we are your righteousness. If we die to ourselves shall be born again to be blessed in your love. We shall be born again to be blessed in your Psalm 51 sê, wees my genadig, o God, in die troue liefde, wis my oortredings uit in die groot barmhartigheid, was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde, skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees en maak my standvastig, moet my tog nie van u af wegdryf en u heilige gees van my af wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur u verlos is. Laat my u weer met toewyding dien. Dan sal ek oortreders leer wat u van 'n mens verwag, dat die sondaars hulle tot u sal bekeer.
God is 'n verbondmaker wat man en vrou nader aan God self trek om in 'n band van vrede en vennootskap te staan. God het 'n verbond met God se mense gesluit toe God hulle van slawerny uit Egipte bevry het. God het gesê, "Ek neem julle aan as my volk en ek sal julle God wees." Maar keer op keer het God se mense hierdie verbond gebreek en God nie gevolg in die lewe en leer wat God vir hulle bedoel het nie. Maar God het hulle nie gelos nie. God het aangehou om profete te stuur om die volk van die Here terug te bring. Een van hierdie profete is Jeremia. Kom ons luister na Jeremia se profetiese woorde oor die nuwe verbond in Jeremia 31 vers 31 tot 34. Daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het, toe ek hulle aan die hand gevat het en uit Egipte laat trek het nie. Hulle het daardie verbond wat ek met hulle gesluit het, verbreek, al was ek getrou aan hulle, sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagte vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'N man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie. Want almal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. Paus nou die rimpeldiens en lees die teks een of twee maal op jou eie deur. Onderstreep woorde of frases wat vir jou uitstaan. Wat hoor jy by God deur hierdie woorde? Hoe laat dit jou voel? Dink nou na oor die volgende vraag. Jy kan na elke vraag die pause knoppie druk en weer speel sodra jy reg is. Die hart is die middelpunt van wie 'n persoon is. Dit is waar ons passie, emosies, roeping en wil gevind word. Hoe laat dit jou voel om te weet dat God se verbond op die kern van jou wese geskryf is? Hoe bring God vir jou keer op keer terug na die onbreekbare verbond wat God met jou gesluit het? Daar is 'n gesegde oor die liefde wat sê, "Love what is in the image of God." Wat beteken dit vir jou? Hoe laat dit jou dink oor waarvoor jy lief is? Hoe help hierdie nuwe verbond jou dink oor die pad na Paasfees? Sit nou in stilte by God. Probeer om aan niks te dink nie. Kies een woord, 'n heilige woord, en kom terug na die woord toe as jou gedagtes begin dwaal. Neem soveel tyd as wat jy nodig het. Toe Jeremia gestuur is na die volk van die Here wat in ballingskap weggevoer was, was hy gestuur om uiteindelik vir hulle 'n boodskap van herstel en hoop te bring. Dit is hier waar Jeremia praat van die nuwe verbond wat God met God se mense wil sluit. Hierdie verbond is bedoel om nuut en ewig te wees, omdat dit alle sondes van die volk se voorouers sou wegvee en die pad sou oopmaak na die verlossing en na genade. Die nuwe verbond word later met die bloed van Jesus beseël as die perfekte offer. Jesus vee al ons verlede en toekomstige sondes in hierdie oomblik weg. Dit los egter vir my en vir jou met die vraag,
Hoe reageer ons op hierdie nuwe verbond wat God op ons harte geskryf het? Hierdie verbond vra van ons om reg en regverdig te leef sonder dat iemand dit vir ons voorskryf. Dit vra van ons om alle mense as gelyke beelddraers van God te sien en te hanteer sonder dat dit 'n wet is. Dit vra van ons om te deel, te gee, te offer vanuit die diepte van ons hart. Hoe lyk dit prakties in jou lewe? Paus die rimpeldiens en reageer teenoor God oor wat jy sopas gehoor, gevoel en gedink het. Mag die nuwe verbond wat God op jou hart geskryf het, jou bly inspireer om te loop waar Jesus lei. Genade en vrede vir jou op hierdie pad van God drie enig, Ouer, Seun en Gees. Amen.